Julle, vanoggend kuier ek so vroeg op die hoor my nou, Maandag, maar op hierdie Woensdagoggend by Alicia. Alicia, sê vir ons, waar sit ons op die oomblik? Ons is tans by Allstar Klerksdorp Models. So ons is in die modelskool hier in Klerksdorp en ja, Allstar Models. En jy is prentjie mooi. So kom ons val sommer by die deur in die huis. Gaan modelwerk en modelskole net oor die look of is daar ander goed wat ook 'n rol speel? Dit is 'n baie groot vraag, maar nee, dit gaan nie net oor jou looks nie. Model gaan baie oor confidence, definitief. Dit gaan oor wie jy is as persoon. So jou persoonlikheid is 'n groot rol in model, want in vandag se tyd soek ons uniekheid. So ons soek nie meer jy is baie mooi en jy is so en so nie. Ons soek definitief uniekheid, persoonlikheid en confidence. Fantasties. En jy staan eintlik met jou voete in twee besighede eintlik hierso in en om Klerksdorp. Die een is Northwest School of Design en die ander een is hierdie modelskool. Vertel vir ons so 'n bietjie, wat is die interaksie tussen die twee besighede en die rol wat jy daarin vervul? So ek is 'n student by Northwest School of Design. Ek is in my tweede jaar en ons modelle, so ek is 'n fashion coach. So ons modelle is baie betrokke by Northwest School of Design, want Northwest School of Design het 'n fashion show einde van die jaar elke jaar. So ons maak klere vir die fashion show. So my modelle wat fashion doen, gaan einde van die jaar en hulle loop vir Northwest School of Design, maar hulle moet 'n sekere ouderdom wees. So hulle moet omtrent 16, 17 wees en hulle moet, daar's 'n bietjie van 'n, jou looks is nogal belangrik, want jy moet lank wees en al daai goedjies. So daar's 'n Jy kan nie- kriteria Ja. vir die loopplankmodelle, nê? Nee. Ja, jy kan nie 16 wees en kort wees nie. As jy wil loop en jy is 16, moet jy ongelukkig lank wees. Nie te lank nie, want ek het ook geloop vir hulle en ek is nou nie so lank nie. Maar ja, dis die rol. Ja. En dan sommer op daai noot is modelwerk het verskillende fasette. Jy het net so vinnig vir my gesê Miss Photogenic en Miss Personality en 'n mens sien dit nou altyd in die flieks, soos die Golden Oldie, Miss Congeniality en als. So daar's regtig 'n plek vir enige iemand en almal en julle is regtig gefokus op uniekheid, sê jy. En wat ook vir my nogals verblydend is, is die alumni van Northwest School of Design. As 'n mens nou dink aan Anel Botha, Kobus Rautenbach, Jose de Kanya wat ook daar gecoach het, Gert Johan Coetzee, jy weet, hulle sit met 'n reeks titels en ek dink ek het nou al 'n paar mense, Jolies, wat is haar naam, Jolandi, nê? Nee? In Potchefstroom. Maar nou is jy 'n student daarso en jy help ook plaaslik. Wat is hierdie modelskool se naam? All Star Models. All Star Models. As mense hierso is, dan help jy hulle ook met jou kennis wat jy daar opdoen, onder andere om hulle portefeuilles te bou. Ja. Vertel ons so 'n bietjie meer van wat bied All Star Models? So All Star Models het twee kante. Hulle het 'n fashion gedeelte en hulle het 'n pageant. So die pageant bied baie training op mooi lyk, rokke, al die draaie. So ja, want pageant het baie doen met make-up, rokke, hare, al daai goedjies. Ons train vir dit, ons train vir workshops, make-up klasse, al daai goedjies. En dan die fashion wat ek doen, ons bied ook baie training op hoe om te loop, hoe om te lyk, hoe om jou posture reg te kry. En baie photogenic goedjies en hoe om te pose en hoe om vinnig te werk, want fashion is maar 'n vinnige ding, so jy moet weet hoe om daar te kom, die mense se klere aan te trek en te loop. So dis maar wat ons aanbied, baie training, baie workshops, baie, ons het van goedjies ook. Ons het nou die dag 'n Easter egg hunt gehad. So ons doen ook baie lekker goedjies. Pret. Hoorie, en dan nou van watse ouderdomme kan mense inskryf by hierdie modelskool? So enige ouderdom, verkieslik 3 jaar oud en ouer. Jy kan 50 ook wees. Enige iemand, seuns, meisies, pink, pers, almal. Dis fantasties. En dan, hoe gereeld is dit, weekliks? Hoeveel keer kom julle bymekaar? So die passion coach, sy is nou nie hier, maar ja, sy train. Op Woensdae, Donderdae en Vrydae omtrent van 2 uur tot 5 uur. Ek train op naweke omdat ek nog steeds 'n student is. So ek train op Vrydag en Saterdag, partykeer Sondag laatmiddag na kerkdienste. So dis ook omtrent van 2 uur tot 5 uur se kant, dalk 6 uur. So jy kan kom wanneer jy wil en vir 'n uur klas boek. Okay. So daarso is baie opsies vir mense wat wil kom. Die coach wat nou nie vandag hierso is nie. Ek het ook verneem, jy weet, hulle ken die modebedryf van hoek tot kant en baie van hierdie sashes kom ook uit daardie huishouding uit. Vertel ons 'n bietjie meer van haar. Sy is al baie lank, baie baie lank 'n coach. Plus minus 20, 16 jaar, ek is nie seker nie. Ek het eintlik by haar model geleer. So ek kom uit All Star Models uit. En ja, sy het my gebou wie ek is vandag. Ek was maar baie skaam, stil meisietjie en nou kyk ons nou, so sy is definitief iemand wat jou push tot jou limits, as ek nou in Engels kan sê. En sy is iemand wat omgee. Sy gee baie om. Sy is altyd daar vir jou. Altyd, altyd, altyd. Ja, en sy het baie kennis in die modelwerk, veral die pageant, veral in judging, so sy judge ook. Ja, sy het baie baie kennis al vir jare, want haar dogter het ook model gedoen. So Ja, dan wat vir my opvallend basies is, is julle leer mense vaardighede wat hulle onmiddellik kan gebruik. Die tyd is weg waar jy net gewag het vir groot publikasies om jou foto's te gebruik. Deesdae as jy 'n foon in jou hand het, kan jy 'n content creator en 'n model wees. Jy weet, jy kan klere by 'n plaaslike butiek kry en 'n geldjie vra en content skep. So julle help mense dan fisies ook. Hoe stileer jy jouself sodat jy dalk dadelik 'n geldjie in die sak kan kry. En ek dink dit is so belangrik in vandag se tyd. So as hier mense in en om Klerksdorp is, dan sal julle hulle basies kan help om daai confidence te kry, maar ook die vaardighede om dadelik dan nou eintlik inkomste genererend te wees as dit die roete is waarheen hulle wil gaan. Alicia, is daar enige iets wat jy vir die publiek wil sê voor ons hierdie onderhoud afsluit? Ja, ek wil sê asseblief kom join All Star Models. Ons is regtig 'n awesome plek. Ons wil net die beste hê en ons wil lekker goedjies doen. Ons wil anders wees as ander modelskole. Ons wil regtig elke model vat en shape in hulle eie manier. So asseblief, ons is op sosiale media. So ja, dis al wat ek wil sê. Ag, maar baie dankie vir die opheffing wat julle doen en die geleenthede wat julle skep. Soos hulle sê, die wêreld is jou oester en dankie dat julle daai oesters genereer in dis nie net dames nie, mans en dames hier in en om die platteland. Baie.